Waar liefde is, is vrede. Waar vrede is, is lag. En lag bring harmonie in die huwelik. Ontspan, want God gee vrede. Zel, my vrou, jy lyk prachtig vanavond en jy is regtig beeldskoon. Ek is waarlik die gelukkigste man onder die maan vanavond. Die dag toe ek jou ontmoet het, het my lewe regtig verander en die feit van die saak is, sy het my naam 3 keer vergeet, so my lewe het 3 keer verander, so great kan dit wees. Wees met oorgawe lief in mekaar. Leef julle saam uit in volle kennis. Christus is alles. Ons is uitverkies vir die Here, ook spesiaal vir mekaar. Dis 'n regte voorreg om jou hart te kan najaag. Jou hart is regtig rein, opreg. Jy wys liefde en deernis vir mense. En dis vir my absoluut 'n voorreg om vir jou 'n veilige plek te kan gee om vir jou op avontuur te vat en as my captivating vrou te kan najaag. Ek is baie lief vir jou en jy is my hartse punt. Ons deel 'n liefde en belangstelling vir jou wat goed in ons lewe. Ons het 'n passie vir koffie, ons het 'n passie vir aktiewe goed om te doen, ons lees baie en is vir my regtig so lekker om dit te kan deel saam met jou en ons kan van nou af net 'n beter verhouding elke dag bou as ons opstaan langs mekaar. Dankie dat jy ja gesê het om my vrou te word. Ek dink dit was die grootste gebeurtenis in my lewe toe sy ja gesê het op 16 Desember. So was absoluut 'n voorreg om jou my vrou te kan neem. Rig jou gedagtes op God en bewys respek aan jou maat. Gee mekaar raad. Volg die reëls van jou Bybel, sowel as in jou huwelik. Raadpleeg God saam in al julle besluite. Dade en woorde vul mekaar aan. Dra mekaar se laste en dra saam die woord van God uit. Sê dankie vir mekaar se liefde en omgee. Verklaar jy, Andrei, dat sover jy weet, daar regtens geen beletsel is teen jou voorgenome huwelik met Azel en dat jy almal hier teenwoordig roep as getuies dat jy vir Azel tot jou wettige vrou neem. Wat is jou antwoord? Ja. Mooi. Azel, jy. Verklaar jy Azel as sover jy weet daar regtens geen beletsel is teen jou voorgenome huwelik met Andrei en dat jy almal hier teenwoordig roep as getuies dat jy vir Andrei tot jou wettige man neem. Wat is jou antwoord? Ja. Mooi. Dames en heren, vrienden en familie, ek stel aan julle voor, meneer en mevrou Byker. Andrei, jy mag jou bruid soen. Yeah. I'm gonna need you to raise your glass. I don't care what you put in it. Here's the nights that you can't take back. We live hard, but we love to laugh. We all thought that we'd get rich fast. Hop the plane out for greener grass. Found out the green is cash. Don't compare to the friends at last. See, we won't forget where we came from. The city won't change us. We beat to the same drum. No, we won't forget where we came from. This city can't change us. We beat
that a successful marriage requires falling in love with many times, always with the same person. Mrs. Baker, so good to call you that. You look stunning tonight. And Andre can vouch for that, because he looks absolutely breathtaking by you. Andre, you have become a friend and a brother. Thank you for treating Azal like the princess of God that she is. I see how you bring out the best in one another and how you fight for your love. May you continue to fight as a team in this world. Continue to influence those around you as you already do. And always remember, you love each other most when you love your Savior most. Find a way back home.